Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter. Jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, plakpoot baadjie. Haar naam is Gina en sy kwak as hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Ek kan nie verstaan hoekom jy nou juis na die simpel ou vee wil gaan nie. Ag, bly stil. As jy iets wil sê, moet jy nie van my jokkie. Jy weet op die ou end sal julle tog die waarheid moet praat, jakkals. Glo my, vrou Pinocchio, dit was 'n reuse misverstand. Dis reg, ja. 'n Reuse misverstand, ja. Bly maar stil, want ek gaan die vee vra om my 'n guns te doen en julle twee in varke te verander. Sis, jy's naar. Kan ons nie nou maar eers 'n bietjie rus nie, hè? Ek gaan dood van die honger. Ons kan eerlikwaar nie verder nie. Ons gaan flou, flou, flou val. Ons kan nie meer 'n voet versit nie. Flou val, ja. Ja, flou. Maar kyk net 'n bietjie waar hang 'n bynes. Huh? Waar? Daar voor in die tak. Kyk. Wil jy glo? Daar hang hy. Die ou nesie is propvol heuning. Dis so gesond. My bek water. Vergeet daarvan. Kom, En dit? Ja, het weer gekom, is Pinocchio wat daar aankom. Ah, ek kom my. Pinocchio het weer huis toe gekom. Wil jy sê Pinocchio is hier? Ja, en hy het die jakkals en die kat ook saam met hom gebring. Huh? Nou weet ek hoekom hy so lank weggebly het. Hy moes die jakkals en die kat gaan vang. Dit was hoogtyd dat daardie twee skelms 'n goeie les geleer word. Hulle het weer iets baie leliks met hom aangevang en nou wil Pinocchio jou vra om die skelms te straf. Mhm. Wel, miskien Gina, maar ek dink Pinocchio wil dalk self met hulle saamgaan. Dan gaan ek vir hom baie kwaad wees. Ons moet hom die keer so vasvat dat hy dit nie maklik sal vergeet nie. Ek moet my voetjies plat hardloop om dinge vir hom makliker te maak en dis die dank wat ek daarvoor kry. 'n Graf met 'n grafsteen pleks van die huis. Vee, waar is jy? Vee, ek is bang. Sekies praat Gina, anders hoor Pinocchio ons nog. En nou? Waar is jy nou, Vee? Moenie hard praat nie, ek kan jou goed hoor. Ek is hier langs jou. Ek het my net onsigbaar gemaak. Ek het gedink is dalk 'n goeie ding om hom so 'n bietjie te laat skrik. Jy moenie dink ek is dood nie, hoor. Maar dis net ons geheimpie, Gina. Nie waar nie? Ja. Ja. Ek kan nie meer 'n voet verder versit nie. Ek ook nie, ek's klaar. Ai, kom aan, kom aan, kom aan, kom aan. Daar is die vee se huis. Huh? Dis mos nie moontlik nie. Die huis is weg. Daar's net 'n grafsteen. Huh? Huh? Gina, wat het gebeur? Waar is die vee? Ek het die kat en sy maat saamgebring. Hulle moet bewys dat dit nie my skuld was nie. Hoekom sê jy nie iets nie, Gina? Waar is die vee se mooi huisie? Graf. Dit moet iemand se wees. Ah, hier staan iets geskrywe. Hier slaap 'n liewe meisie vir ewig vas, want vir haar was die stoute Pinocchio 'n al te sware las. As die grafsteen my feesene is, beteken dit sy is dood. Sy kan so al te sware las dat my vee daarvan moes doodgaan. Jy moes dalk baie vroeër aan alles gedink het, mannetjie. Jy weet mos spyt kom altyd te laat, né? Maar ek het nie gedink die vee sou sommer so doodgaan nie. Toe, maak los dat ons kan wegkom. Nou, onnoosel. Ek sou gekom het, maar toe vertel die jakkals en die kat vir my arme Geppetto roep my, want hy's in die bed en baie siek. Toe voel ek ek moet gou na hom toe gaan. Toe hardloop ek, maar toe was hy nie eens daar nie. Ek het nie geweet jy gaan so bekommerd raak dat jy gaan doodgaan nie. Ek is jammer, Vee. Oh, dit het 'n boom geword. Oh, my liefde Feetjie, ek beloof ek sal altyd soet wees. Dis jammer die plannetjie het nie gewerk nie, maar kom ons gaan haal die heuning uit. Oh, ek is lus vir die heuning, maar ek kan nie 'n poot versit nie. Nee, ja, Gatto, dan sal ek dit maar alleen moet opeet. Nee, ek kom saam. Ek is maar net 'n dom kat, maar as daai nie 'n perdebyn is nie, Mario. Perdebyn? Ek het gehoor is lekker seer as 'n perde by jou steek. Oh, Wil jy glo dit is toe perdebye? ja, toe maar. Kom ons gaan vir ons die heuning uit my maag wil uit van die honger. Kom. Moenie verspot wees nie, 'n perdeby steek jou hoofpyn met 'n bult wat lyk soos 'n boerpampoen. Jam. Boerpampoen. Maar wat is 'n ou perdebytjie nou asof ons twee bang is, hè? Maar jy het daar gesê, Nee, kom ek het 'n plan. nee, wag, waar gaan jy nou heen? Die byne is daar aan die ander kant. Nou het ek niemand meer om my lief te hê nie. Geppetto is weg en nou het my liewe vee my verlaat. Ek voel nou maar liewerste self ook doodgaan. Nou vir wat, hè? Waar moet ek nou heen gaan? Ek wil nie alleen wees nie. Ag, liewe vee, my hart is baie seer. Praat nie so nie. Los my, Gina, ek wil doodgaan. Hoor jy, Pinocchio praat van doodgaan. Ja, maar wat doen ons nou? Aap hom net na. Huh? Dis alles ons skuld. Ons weet ons skuld so net om te verlei dink aan toe, maar ons is spyt en kat. Ag ja, dis alles ons skuld. Goeie vee Pinocchio is 'n soet seentjie. Ja, Hoe kan dit nie verdra dat Pinocchio so moet ly net omdat ons moed so op hom gemaak het nie. Ag, die arme ou seentjie so alleen op die wêreld. Sonder Geppetto en sonder die vee. Ai, toggie. Waar's die vee? Ag, alles is te veel vir my. Vee, waar is jy? Gina, Ja, vee. wat my keer, hoekom roep jy my? Almal huil vreeslik. Wat moet ek nou maak, liewe vee? Ek sal jou sê wat doen jy nou? Gaan troos vir Pinocchio en dan gaan soek julle vir ou Geppetto. Ja, goed, vee. En jy mag jou deur niks laat keer nie, verstaan jy? Pinocchio, Pinocchio. Wat sê? Huh? Weet jy wat maak ons nou? Ons twee moet hawe toe gaan om vir ou Geppetto te gaan loop soek. Wie's Geppetto? Wat? Wil jy vir my sê jy het Geppetto vergeet? Maar net vir 'n rukkie, Gina. Jy het gelukkig vir my om jou te help onthou. Kom Pinocchio, ons moet nou dadelik begin loop. Huh? Nou kom ons loop. Kom nou. Nou ja, kom. Voorwaarts, mars. Hi, Pinocchio, wag vir ons. Hoekom loop jy weg vir jou vriende? Gatto word wakker. As hy ook eers slaap. Wag, Pinocchio, hy wag man. Weet jy hoe ver is die pad hawe toe van hier af, Pinocchio? En weet jy miskien hoe loop die pad, hè? Hou net aan met loop en maak of jy hom nie hoor nie. Dit verbaas my elke keer om te hoor hoe maklik jy jou bekkie verbypraat, my liewe voeltjie. Maar grappies op 'n stokkie, Pinocchio, het jy enige idee hoe ver daardie hawe nog is, hè? Dit trek my nie hoe ver die hawe is nie en ek luister nooit weer na jou nie. Giftige geitjies. Hoor jy nou? Moenie simpel wees nie, Pinocchio wat Geppetto gaan soek. As die twee weer by mekaar uitkom, het ons niemand meer oor om te kil nie. Ek weet. Pinocchio! Altyd so haastig. Pinocchio, weet jy, iets het my nou skielik bygeval. Ek weet hoe 'n mens op enige plek kan uitkom. Wat vertel jy my? Nou, ek het nog nooit vir iemand die groot geheim vertel nie, maar ek weet van 'n boom wat 'n wonderlike towerkrag besit, sien. Wel, jy breek net vir jou 'n wandelstok van die boom af en dan loop hy met jou na die plek waar jy die dag moet uitkom. Dit klink wonderlik. Ag, jy praat mos nou sommer bog, man. Dis al wat die skelm ooit kan praat. Wel, Geppetto moes jou tog al vertel het watter soort hout hy gebruik het om jou te maak, hè? Heerlik moes dit van hierdie wonderlike boom afgekom het. Wat? Ag toe, kom aan, jy weet baie goed, dis wonderbaarlik dat 'n pop wat uit hout gemaak is vanself kan loop of praat, né? Ek ken baie poppe die een vir hulle kan praat nie. Nie waar nie, Gatto? Ja, poppe is altyd stom. Kom ons gaan pluk vir ons 'n wandelstok van my wonderboom af. 'n Goeie plan, ja. Hy wil jou alweer 'n streep trek, Pinocchio. Pas op. Hey, bly jy stil, een voel. Ons praat die waarheid, hoor jy? Huh? Jy gaan jou tog nie van klein voeltjies laat voorsê nie. Ja. Ag, toe jy hoef nie te wonder nie. Kom ons loop nou. Nee, Pinocchio, hulle wil jou weer kil. Ek weet dis 'n klomp kaf, maar ek wil sien hoe lyk daai Dis 'n boom. baie mooi boom. Jy sal nie teleurgestel wees nie. Jy gaan jou nog verstom oor die wonderlike boom. Wag, ons is amper daar. Amper daar, ja. Dis hoogtyd. As jy 'n kierie pluk van die wonderboom is jy sommer woordswart net waar jy wil wees. O, water my mond nou vir 'n bruin gebraaide hoendervleisie of selfs 'n bordjie vis. O, towerstok, hy lê my ver onder verre son of maan en ster, ja. Kyk, ons het die wonderboom gekry, mense. Kyk, sien jy hom daar voor met die dik stam? Nee, Gatto. Ja, dis die boom daai. En om te dink Geppetto het jou uit die Tamai boom gemaak. Is dit die Tamai boom? Ja, Pinocchio, dis nou eintlik jou familie stamboom wat nou al vir 5000 somers die mooiste boom in die land is. Kan jy jou voorstel 5000 somers? Ek wonder net wie is die man wat daai storie vir jou vertel het. Jou onnosel, Geppetto het ons self vertel dat hy Pinocchio se stomphout hier kom afsaag het. Ag, hoe kort is ek van gedagte. Ek onthou hoe ou Geppetto gestaan en blomme toe hy werk en ons twee hom toe afgeluister het. Hæ? Ag, Gatto, jou geheue is vrot. Onthou jy dan nie, ons het nog reg onder die boom gelê en slaap toe ou Geppetto daar aangekom het. O ja, hy het daar aangekom, maar ons twee was so vas in die slaap dat ons hom nie eens gehoor het nie, nie waar nie. Onder hierdie wonderlike wonderboom slaap 'n mens so wonderlik. Jy het natuurlik nooit wakker geword nie, maar ek het Geppetto sien aankom en ek het gehoor wat hy by homself sloop en brom. Bly nou liewer stil, Gatto. Is ek uit sy hout gesny? O ja, ou Geppetto het mos gesê, van hierdie hout gaan ek my Bly nou liewer stil, onnosel. Ek kan dit skaars glo dat ek van die hout gemaak is. Julle lyk nogal 'n bietjie na mekaar. Wag, laat ek sien. Ek moet vir jou 'n mooi wandelstok kies. Ek wens ek kon tog boom klim. Toe maar ek sal. Geniet dit. Nee, nie daardie ou tak nie. Vat liewer die mooi aan die kant, Pinocchio. Ja, die een wat die byenes aanhang. Ek sê maar net. Oh, stil jy. Daar waar jy is, is baie mooi is, maar die mooiste hierdie stok is aan die kant. Hæ? Bedoel jy hierdie een? Ja, maar vat liewer vir ons die een daar voor. Daar waar die nes aanhang. Watter een bedoel jy? Die een daar links van jou. Die een. Dis reg. Ja, breek hom af. Ons gaan wag daar aan die ander kant. Nou sal hou nou op met die dom vrae voor ek jou omkap van die hongerte. Hou nou. Jy en jou groot mond. Breek hom, Pinocchio, breek. Een bietjie op en af. Ah. Dis hy. Harder nou, harder, Pinocchio, harder. Nog 'n bietjie, toe nou. Moenie dat hy jou onderkry nie. Wys hom wie's baas. Jy kan tog seker die ou takkie afbreek. Ai, sjoe. Eina, dit was lekker seer. Wat maak hierdie duif? Wat sit nou? Los die simpel voël. Ons moet Geppetto gaan soek. Gaan breek nou liewer die tak vir ons af. Ja, breek hom af. Jy hoef nie vir my bang te wees nie. Wat maak keer? Toe sê my. Water. Gee my water, asseblief. Die duifie moet water hê. Sy's baie dors. Gaan haal water. Jy kan nie ernstig wees nie. Toe maak gou. Van wanneer af moet ons luister na wat daai dom houtpop ons sê, Mario? As ons nie water vir hom aandra nie, gaan hy ook nie die byenes vir ons aandra nie. Een hand was die ander. My hande is skoon. Maar het gaan nie maklik wees nie. Al die water loop weer uit. Kyk net 'n bietjie daar, Mario. Nee man, wat maak jy nou? Nou is ek poedelnaken. Ag, moenie laf wees nie, jy het nog altyd jou vel aan. Nou, paai boelie. Toe man, hou hom. Maar jy maak hom ons nat. Vir wat wag jy, Gatto? Staan jy nou, hè? Maar my baadjie was nog skoon geweest. Nee man, dis vir Andra. Jy sê dat so. Die water is op pad. Maar kyk net hoe lyk my arme baadjie nou, Mario. Ja. Daar is hy. Dankie Gina, ek is bly jy het my kom help. Hierso. Toe kom gee die water, maar is gans te min. Het julle nie gehoor nie, gaan haal nog water. Huh? Nog water? Haal jouself. Wag, bly stil, hy moet die heuning vir ons uithaal. Goed, weg is ons. Sy is nie meer dors nie. Gaan maak nou brandhout bymekaar. Hout bymekaar maak? Ah, natuurlik. Maar, ek kan nie meer wag om te proe hoe smaak hy lekker heuning nie. Ek kan ook nie meer wag nie. Kom ons haal self die heuning vir ons uit. Maar hoe gaan jy dit doen? Ag, dis nie so moeilik nie. Al die bye slaap mos nou en ek het 'n baie slim plan. Ah, Ek kan sien my plan is weer heeltemal te slim vir jou arme swaap. Jy verstaan nie 'n woord daarvan nie, maar jy moet my maar net vertrou. jou plan is nie so goed nie, want die bye gaan wakker word. Ja, ek weet die bye gaan wakker word, maar daarvoor het ek ook 'n goeie ou plannetjie uitgewerk. Ons gaan na die stroopie en versuip die bye. Soos my ouma altyd gesê het, 'n mens kan maar lelik wees solank hy net nie dom is nie. Maar jy's daarom 'n slim jak. Natuurlik. Partykeer wonder ek wat jy sonder my sou gedoen het, Gatto. Ek sou seker by mense gebly het en muise gevang het. En dood gegaan het van die honger. So ja, kom ons pak hierdie byenes. Daar's hy. Kom. Maar staan tog nou net stil, hè? Jy gaan bars as jy my hier laat afhang. Jy moet gou maak, Abo, ek kan jou nie hele nag so hou nie. Ja, byna. Kom nog 'n bietjie hoër op. Ek kan nie nog hoër gaan nie, ek staan al klaar op my Staan tone. mooi stil. Staan, Jy moet gou maak, Abo, Mario, dit word swart voor my oë, ek kan nie meer nie. Jy lawaai ook so, die hele nes gaan net op wakker word. Ek kan nie meer nie, my arm word laag. Daar is hy. Ag, my liefste feetjie, sy is dood. Ek is so jammer. Pinocchio, Pinocchio. Aha, hy droom van haar, net weet meer. Kom tog weer, liewe vee. Krr, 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 krr. En nou? Krr, krr. Dis weer gesond, sien jy, Gina? Krr. Ja. Weet jy wat, Gina? Ek dink ek het haar weer gesond gemaak. Ja, klein knaapie, jy het my lewe gered. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek Hier's nog. Kyk. Dankie, dis meer as genoeg. Ek is al klaar vol. Haha, eet maar die paartjies ook. Is jy nou weer heeltemal gesond? Kan jy weer vlieg? Ja, baie dankie. Kyk net. Hulle is weer gesond. En nou? Jy is baie verbaas, né? Die jakkals wou jou weer bedrieg, maar hy het tog die waarheid gepraat oor die boom. Dit is 'n towerboom waarin ek gewoon het, daarom is ek 'n towerduif. En omdat julle my so mooi gehelp het, mag julle saam met my kom vlieg net waarheen julle wil. Dis wonderlik. Ons twee is eintlik op pad om ou Geppetto te gaan soek, want ons het gehoor dat hy iewers by 'n hawe langs die groot see mag wees, sien jy? Ek sal julle soontoe neem. Toe nou, kom klim op my rug. Hy is tog pret genoeg. En dan vlieg ons soos die wind en gaan soek die ou man. Ja, kom ons gaan. Ah, dis lekker. Kwak, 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 kwak. Daar's hy. Julle mag net nie loshande ry nie. Hou baie goed vas. Ons beloof ons sal nie los aan ry nie. Kom aan. Hou vas, Pinocchio. Hier gaan ons. Ons vlieg. Hoor, hoor. Ek en Pinocchio het heerlik gevlieg daar bo op die duif se rug. Maar ons het glad nie besef dat die sluwe jakkals en die nare straatkat onder op die grond met ons reisies jag nie. Ons moes geweet het dat ons nie so gou van die twee skobbejakke ontslae sou raak nie. Nadat die duif uitgerus was, het ons 'n plan gemaak om Geppetto so gou as moontlik weer in die hande te kry. Daar was nie nou tyd om speletjies te speel nie. Ons moes aan die werk spring en dis waar ons probleme begin het. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.